my om as huis saam Stuck in the Mud te speel. Dit werk so. Jy speel normale aan-aan, maar as iemand aan jou raak, dan moet jy eers stil staan asof jy in modder vassit. En dan moet iemand eers deur jou bene kruip voordat jy weer kan hardloop en kan speel. Ek wonder, hoe het jy gevoel as jy vasgesit het in die modder? Daardie gevoel van dat jy niks kan doen nie of dat jy nie kan beweeg nie, laat ons partykeer gefrustreerd voel of bang voel of angstig voel. Nou, ons voel nie net daardie goed wanneer ons speletjies speel nie, ons voel daardie goed in die lewe ook. En dan gaan dit nie help as iemand net tussen ons bene deurkruip nie. Dit gaan nie als net beter maak nie. So wat doen ons in die lewe wanneer ons voel asof ons vassit iewers en ons weet nie wat om te doen nie en ons voel daai selfde emosies as wanneer ons Stuck in the Mud speel? Wel, dan is dit belangrik om te onthou wat Jesus se naam beteken. Jesus Christus se naam is nie 'n naam en 'n van soos wat ons dit vandag gebruik nie. Christus beteken verlosser. Jesus beteken God red. So Jesus Christus beteken God is die een wat red. So wanneer ons vassit, wanneer ons benoud voel, wanneer ons nie weet wat om volgende te doen nie en ons voel amper daai selfde tipe gevoelens soos wanneer ons Stuck in the Mud speel, dan is dit daardie tye om te onthou dat Jesus Christus is, dat Jesus die verlosser is en dat Jesus die een is wat ons kan help. Nie deur ons bene te kruip nie, maar ons kan bid tot God, want God ontmoet ons, hy is by ons, hy is teenwoordig by ons. En hy sit by ons in wat ook al ons voel, daar in ons moeilikhede. En dan maak hy ons vry. Julle kan dalk as gesin of as huis saamgesels oor die kere wat jy al dalk gevoel het asof jy stuck in the mud is. Hoe voel dit? En wat kan jy doen om te onthou dat God jou verlosser is in daardie tye?